Ons het volgende week 'n baie groot Sondag. So ek is net hier om jou te vertel daarvan. Ons noem dit ons jaarlikse dankfees. So die dankfees bestaan uit 'n hele paar goed. Eerstens moet jy jou dinge so reël dat jy saam met ons kan braai volgende Sondag. So jy kan jou goedjies saambring, jy kan saam met ons na die tyd kuier en dit gaan net een groot lekker kuier en fees wees. En dan 'n belangrike faset van volgende week is dat ons 'n dankbrief bring vir die Here. Nou elkeen van julle het hopelik vanoggend so A5 bladsy op jou stoel gekry en die A5 bladsy is dat jy die volgende week moet gaan sit en dink so bietjie. Waarvoor is jy dankbaar? Nou kan ek jou uitdaag hierdie week dat jy so bietjie verby die normale dinge gaan. Ons is natuurlik bly oor ons familie en oor ons gesondheid en oor ons werk. Maar dink so bietjie meer as dit. Dink oor al daai klein goedjies wat jy elke liewe dag as vanselfsprekend dalk aanvaar, maar wat jy oorkyk. En doen dalk 'n Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag soos 'n gebedsjoernaal. En as daai een bladsy te min is, dan kry jy vir jou 'n groter bladsy of jy tik dit uit op jou rekenaar, hoe jy ook al wil. Maar bring vir jouself 'n brief saam volgende Sondag, want ons gaan 'n moment hê in die diens wat ons hierdie dankbaarheidsbriewe na die Here toe bring as 'n teken van ons dankbaarheid. Ek dink dankbaarheid is iets wat gewys moet word. Dit help nie ons praat net oor dankbaarheid nie. Ons moet dit kan wys en deel daarvan is dat ons iets van onsself gee en daai brief is deel daarvan. En dan gaan ons ook, is 'n vrywillige offer. Niemand is verplig om daaraan deel te neem nie, maar ons het ook in hierdie diens aan die einde van November 'n dankoffer. As jy dalk later wil gee, jy het so 'n briefie gekry ook op jou stoel, dan kan jy sê ek gaan later in Desember maand gaan ek dalk gee, maar ek wil so lank sê dis wat ons gesin wil gee, dan kan jy hom invul en volgende week saambring. Maar kyk op die skerm, die Israeliete het ook so fees gehad. Hy sê daar in Deuteronomium 16, dan moet jy die fees van weke vir die Here jou God vier deur 'n vrywillige offer te bring volgens wat jy kan gee in die mate waarin die Here jou God geseën het. En dis wat ons doen einde November, is ons bring ook 'n dankoffer. Weereens iets van onsself, iets wat meer as net ons woorde is wat sê dankie Here, is iets wat ons gee van onsself. So gaan dink daaroor, praat met jou gesin daaroor. Dis nie net beperk tot volgende Sondag nie, maar baie sal dalk volgende Sondag gee, maar ons gee ook 'n dankoffer hier in einde November. Die hele maand is 'n dankbaarheidsmaand vir ons altyd hier by Impetus. So volgende Sondag is 'n groot Sondag. Moet dit nie mis nie. Wees deel daarvan. Bring jou brief, kom gee hom. Daar gaan 'n moment wees wat jy gaan uitstap en daai brief gaan ingee of ingooi. Niemand sal dit na die tyd lees nie. Dis iets tussen jou en die Here, maar dit is 'n baie groot en belangrike moment. En selfs vir julle wat aanlyn is, wil ek jou ook aanmoedig om dalk net jou volgende week te vat en ook jou brief te skryf, al gaan jy nou nie hierdie Sondag wat kom hier kan wees nie. Maar wees deel van die moment en dit gaan 'n wonderlike geleentheid wees.